Geliefde, hartelijke groete aan jou. En wat een voorrecht om als Gods familie vanochtend bij die Here se voete te sit en saam uit sy woord gevoed te word. Soos julle kan sien is ons thema vandag uit Spreuke 4, dat ons harte moet bewaak. Ek wonder as jy na hierdie spreek kyk van Sokrates, wat in jou gedagtes wakker word. Hy het gesê, the unexamined life is not worth living. As 'n mens onnoukeurig leef, onnadenkend, agterloosig, dan is dit nie eintlik die moeite werd om te lewe nie, het hy gesê. Nou, hy is 'n Griekse wysheer wat hierteen 399 voor Christus oorlede is. Ek weet nie wat jou gedagtes vandag is van sy mening nie. Miskien gaan dit help as ons dalk 'n bietjie saam na Spreuke 4 gaan kyk en sien wat die wysheer vir ons leer. Want Salomo wil in hierdie gedeelte 'n mens dalk help om anders te leef, met ander woorde met groter wysheid te lewe. In Spreuke 4 is hy besig om ernstig onderrig te gee en te sê dat 'n gelowige se lewe soos 'n pad. En daar is sekere dinge wat belangrik is op hierdie pad. En kom ons lees net saam van vers 10 af. Luister my seun en aanvaar wat ek jou sê. Dit sal jou lewensjare baie maak. Ek sal jou leer wat die pad van die wysheid is en jou die regte koers laat loop. As jy loop, sal daar niks in jou pad wees nie. En as jy hardloop, sal jy nie struikel nie. Hou vas aan wat ek jou leer. Moet dit nie laat los nie. Bly daarby, want dit is jou lewe. En dan in kontras daarmee sê hy, daar is 'n ander soort pad wat mens ook kan lewe. Moenie agter die goddeloses aanloop nie, vermy die pad van die slegte. Los dit, moenie daarop loop nie, draai weg, vermy die slegte mense. So hy het nou hier twee lewens te mekaar gestel, waarin mense keuse maak hoe jy wil leef. In vers 18 en 19 vat hy eintlik hierdie twee lewens dan saam en in die opsomming gee dan die kernbeginsel in die weer. Vers 18 gaan oor die regverdige se pad, dan oor mense wat God se wil graag wil doen. Hy sê die pad van die regverdige is soos helder oggendlig wat groei en sterker word tot dit heeltemal dag is. Maar die pad van die goddeloses is soos die donker. Hulle weet nie waaroor hulle sal struikel nie. Dit is eintlik aangrypend wanneer hy die twee paaie met mekaar vergelyk. Wat hy dus wil sê is ek en jy as 'n gelowige wat as kind van God leef, maak keuses. En hierdie daaglikse keuses wat ons maak, sit eintlik 'n proses aan die gang wat 'n mens met die beeld van 'n pad kan beskryf en sê ek stap dan op hierdie pad en die keuses wat ek maak vat my op een van die twee paaie en uiteindelik sal ek ergens uitkom. Hierdie pad lei my na 'n spesifieke bestemming. Dit sê as mens na die pad van die kinders van God kyk, is dit soos wanneer 'n mens vroegoggend opstaan en daai eerste straaltjies begin opkom van die son en dit word helderder en helderder en dit groei en groei en word sterker totdat dit perfek skyn op die middag wanneer dit op sy helderste is. So sê hy is die proses van 'n gelowige se lewe. Soos wat jy ontwikkel en bly die regte keuses maak en op hierdie pad bly stap en toegewyd is, word jou lewe net al meer lig soos wat Heer Jesus Christus die lig in jou lewe laat deurskyn. En dan sê hy aangrypende ding, die pad van 'n goddelose is soos die donker. Nou, ek dink almal van ons het al in die donker ergens gestap en dan gestruikel oor goed en dit is wat hy eintlik sê van goddelose mense. Hulle loop, maar hulle weet nie waar hulle loop nie en hulle weet ook nie wat is dit wat as struikelblok in hulle pad gaan kom waaroor hulle gaan val nie. Daar's dus duidelike groot verskil tussen hierdie twee lewenspaaie wat 'n mens bewandel. Inderdaad, so mens kan sê, die besluite van die regverdige sit 'n proses aan die gang, 'n lewensproses wat uiteindelik 'n ryk en 'n sinvolle en 'n goddeurskynde lewe sal meebring, terwyl die weg van die goddelose donker is.
en daar kom baie struikelblokke en daar kom baie val in die grond sonder dat jy weet wat jou eintlik getref het en hoekom dit so is. En dit is die kern van die twee lewens wat hy eintlik probeer uitspel en daarom vir die een sterk staan, namelijk loop die pad van God en sterk waarsku dat 'n gelowige nie die ander pad moet begin loop nie. Net interessant, hy sê hierso in vers 21, moet dit nie vergeet nie, met ander woorde wat hy nou leer, hou dit altyd in gedagte. Nou hierdie vertaling van in gedagte is in Hebreeus letterlik, bere dit in die binneste van jou hart. Nou ek wil dit graag uitwys omdat ons meer gaan sê oor my hart in die volgende gedeelte is. So hy sê, dit wat een mens leer, die wysheid wat mens kry, dit wat God in mens se lewe spreek, dit wat die woord vir mens bring, jy moet dit diep, diep in jou hart bere. Want vers 22 sê, hoekom? Want dit beteken lewe vir die wat daarna luister, 'n volle lewe vir hom wat dit besit. So die belofte is daar wanneer mens God se onderrig, op wat manier ook al in die binneste van jou hart bere en daaruit lewe, maak het 'n sinryke lewe moontlik. Dan kom ons by die kern van die gedeelte wat ons vandag na kyk, en dis vers 23. En hy sê, wees veral versigtig met wat in jou hart omgaan, want die rede dit bepaal jou hele lewe. Hierdie teks is eintlik so aangrypend, want het sê, wat 'n manier jy ook al daaroor dink, hoe jy dit sou wil beskryf, maar as in jou gedagtes opkom, wanneer jy baie, baie spesiale aandag gee, om baie stip en noukeurig aandag te gee aan ietsie, wat sou dit wees? Miskien dink 'n mens aan verskillende beelde, dalk soos, ek sou dink wanneer 'n mens 'n klein voeltjie wat uit 'n nesie geval het, die eerste keer in jou kindertjie se hande sit, en hulle so versigtig om vashou en konsentreer, dat hy nie uit hulle hande spring of val nie, en dat hy net mooi versorg en gekoester moet word in laantjies, daai noukeurige aandag wat gegee word. Miskien kom die gedagte by jou op die eerste keer wat jy jou kind wat gebore is in jou arms ontvang en daardie lieflike nuwe lewetjie net kan vashou, koester, kyk en lief hê. Daardie totale met oorgawe, versorging en omsien van hierdie klein mensie wat nou in jou arms is. Dis iets van hierdie absolute toegewydheid. Wees verskriklik versigtig. Jy moet met baie aandag, baie noukeurigheid, voortdurend bly kyk wat gaan in jou hart aan. Die hart is natuurlik, en ons gaan nou meer daarna kyk, die sentrum van 'n mens se lewe, jou binneste. En hy sê, want dit bepaal jou hele lewe, daardie sinnetjie sê iets daarvan, wat in jou binneste aan die gebeur is, wat jy dink, wat jy voel, dit is wat uiteindelik in jou liggaam geleef gaan word, en dit bepaal jou hele lewe. Dit is soos 'n fontein water wat uitborrel, en oral waar daardie water kom, skep het lewe rondom dit. Dis ook om hy sê, hoekom het so belangrik is om jou hart op te pas, want wanneer jy toelaat dat God se lewe daarin is, skep dit hierdie volryk lewe. Die volgende versies beklemtoon net die belangrikheid hoe 'n mens moet bly fokus op dit wat in jou hart gebeur. Vers 25, hou jou oë op die pad vorentoe, kyk reg voor jou uit, is iets van hierdie doelgerigtheid wat in 'n mens se lewe moet wees, dat jy weet, ek is op hierdie pad en nêrens anders nie. 26, baken jou koers af, jy moet mooi precies weet waarheen is jou pad, dan sal jy seker wees van elke tree wat jy gee, sê hy. En 27, 'n waarskuwing, jy moet nie links of rechts afwyk daarvan nie, jy moet wegbly van 'n verkeerde koers, so as jy weet waarheen jou pad is saam met God, dan moet jy met volle oorgawe daarop bly volhard. Die oproep van vandag is dus inderdaad dat ons soos hierdie soldaat wat die koningin bewaak, dat ons iets van hierdie geweldige verantwoordelikheid verstaan, dat God sê dat dit wat binne my aangaan, ek moet bewus wees wat dit is, ek moet dus 'n baie bewustelike lewe leef, ek kan nie maar sommer net aanploeter met my lewe nie, ek kan nie maar sommer net sê die lewe gaan maar sy gang of ek bestaan maar net nie, daar moet 'n doelgerigte aksie van my kant wees,
om met selfondersoek mooi te gaan sien wat gebeur alles in my emosies, in my denke, my wil, wat doen ek, hoe leef ek. Dit is my verantwoordelikheid. Ek is 'n rentmeester vir God. Of op 'n ander manier gesê, ek is dus 'n bestuurder van die eiendom van God en ek is mos sy tempel en hy behoort aan hom, hy woon in my en ek het dus hierdie verantwoordelikheid. So dis iets daarvan beteken, net soos wat Jesus gesê het, dat ons die Here moet lief hê met ons hele hart, met ons hele siel en verstand en met al ons krag. Dit is my verantwoordelikheid om toe te sien, is dit regtig wat in my binneste lewe, dat ek God so heelhartig lief het. Ek wil graag saam met jou gaan kyk. Ons sien die boek Spreuke se voorblad sê dat hy geskryf is deur Salomo, en Salomo gee dus hierdie ernstige advies wat ons tot nou toe met mekaar deurgepraat het. In 1 Konings 11 sien 'n mens 'n stukkie van sy eie lewe en 'n mens se wil vra, het hy gedoen wat hy self gesê het ander mense moet doen? Maar so kom ons lees dit saam. Vers 1 sê koning Salomo was lief vir baie uitlandse vrouens. Behalwe die dogter van die farao het hy ook vrouens uit die Moabiete, die Ammoniete, Edomiete, Sidoneërs en die Hittite gehad. Dit was die nasies waarvan die Here vir die Israeliete gesê het, julle mag nie met hulle omgaan nie en julle mag nie toelaat dat hulle met julle omgaan nie, die rede, want hulle sal julle net verlei om hulle gode te aanbid. Salomo het egter juis op hierdie vrouens verlief geraak. Hy het 700 vrouens uit vorstelike families gehad en ook nog 300 byvroue. Dit was sy vrouens wat hom verlei het. Vers 4, veral in sy ouderdom het Salomo se vrouens hom verlei om ander gode te dien. Toe het hy die Here sy God nie meer met soveel toewyding soos sy pa gedien nie. Nou die interessante is, die woorde wat hier in die ligte kleur is, is allemaal woorde wat in die Hebreeus die woord hart het. En die woord wat hier vertaal is met verlei, is dan letterlik in die Hebreeus het sy hart weggelei. En dit is skrikwekkend om dit te besef, wat hier aan die gebeur is, as hy in Spreuke 4 vir ons precies verduidelik hoe die hart net aan God toegewy moet wees, hoe hy dit moet ondersoek, om dan te sien wat eintlik hier gebeur. Die laaste wit gedeelte wat hier gemerk is, nie meer met soveel toewyding gedien nie, sê letterlik daar, hy het sy hart weggedraai van God af. Dit is eintlik skrikwekkend as 'n mens dit lees, om te besef, hier het dan nou 'n verskriklike ding gebeur. Ons ken ons die spreekwoord wat sê, jy moet die daad by die woord voeg, en dit beteken as jy iets sê, dan moet jy dit ook doen, en wat vir ons hier so lyk, 'n probleem is. Miskien kan 'n mens net dit dalk so vir mekaar sê, inderdaad was Salomo 'n uitmuntende koning gewees. Hy het in talle plekke uitgeblink vir God, en as 'n mens dink, dat toe God vir hom gesê het, vra wat jy wil, enige iets wat jy wil, en ek sal dit vir jou gee, het God vir hom gesê, ek sal vir jou wysheid gee. En hy soek dus nie ander dinge as om die insig te hê wat wil God in sy lewe doen nie. En dan sien ons hierdie koning begin en hy bou 'n fenomenale koninkryk op. In klomp opsigte was hy uitmuntende administrateur van sy land gewees. Maar dan sien ons hier begin 'n probleem. En miskien sou 'n mens kon sê, as jy na vers 3 kyk en dit sê hy het uit vorstelike families vrouens gevat, dat hy naderhand begin dink het, maar as ek nou so suksesvolle koning is, gaan daar definitief net nou mense my aanval en my rykdom wil steel of wat ook al. En toe het hy waarskynlik hierdie plan uitgedink om met dogters uit die ander vorstelike families te trou. Want dan kan daardie families nie sy land aanval nie, want hulle dogter of sussie is in die land. So hulle sal dit nie doen nie. So iets wat dus eintlik begin het as 'n goeie plan wat hy gedink het, word uiteindelik 'n groot probleem. Die interessante geliefdes is dat wanneer jy koning geword het in Israel, dit was mos eintlik 'n teokrasie. Dit beteken God beheer die land. So die koning word namens God aangestel om na God se mense te kyk. En een van die voorwaardes en rituele met die inhuldiging was dat die koning die boeke van Moses moes deurlees sodat hy kon sien wat is dit wat God wil hê? Wat is die reëls van God?
En Deuteronomium sê specifiek, as ek een paar goed kan aanhaal, jy mag nie vir jou buitenlandse vrouwens vat nie. Jy mag nie vir jou baie perde by mekaar maak nie. Jy mag nie te veel goud en silver by mekaar maak nie. Jy moet lewe volgens my wil. En so kan ons aangaan, so die voorskrifte was dan nog bekend. Maar ons sien dus hier een gevaarlike ding, dat met ter tyd kan jy dalk een dingetjie begin oordink, dalk toe hy die eerste vrou trouw van een vorste gesin, het hy gedink, ja, nou is ek veilig in hierdie sterk stam, en toe begin hy dalk dink, maar eintlik mag ek dit nie doen nie, en dan dink hy, maar dit gaan oor die veiligheid van my land, en dan doen hy een volgende ene, maar as jy by 700 kom, dan dink ek, maak het meer vir jou saak nie, dan gee nie om wat jy geweet het van God nie, jy gaan net aan met jou leven, en dis dan uiteindelik die hartseer wat hier staan, dieselfde wysheidsheer wat vir ons in Spreuke 4 sê, jy moet regtig mooi kyk na jou hart, is hier so by een plek waar God sê, sy hart is weggedraai van my af. Vers 9 van 1 Koning sê, dan die toren van die Here teen Salomo ontvlam, omdat hy nie meer die Here, die God van Israel, gedien het nie. Dit sê, sy hart was nie meer met God gewees nie. En kyk, hier sê dit, tevore het God twee keer aan hom verskyn, en hom uitdruklik beveel dat hy nie ander gode mag dien nie. Salomo het hom echter nie gehou aan die opdrag van die Here nie, en daarom het die Here vir hom gesê, omdat het so is, dat jy jou nie hou aan my verbond en aan die voorskrifte wat ek jou gee het nie, sal ek die koningskap van jou afskeer. Die probleem wat nou gekom het, is dat met elke vrou wat hy getrou het, het naderhand het hierdie vrouens begin sê, maar weet jy, ek verlang na my kultuur, ek verlang na my eie godsdienst, ek verlang na my eie afgod wat ek kan aanbid. As jy wil, ek moet hier bly en as ek deel is van jou paleis, dan moet jy vir my die afgod bou. En so is al vir elke van hierdie vrouens tempels gebouw, en dan sê hierdie 1 Konings 11 uiteindelik, dat Salomo saam met hulle die afgode begin aanbid het. Wat 'n tragedie! Die man wat hierdie wysheid vir ons leer, het eerlik stelselmatig sy eie wysheid nie meer nagekom nie, sy eie hart nie meer fyn ondersoek nie, nie meer sensitief gewees vir die Heilige Gees nie, en stadig maar seker het sy grense net al meer vaag geword, en uiteindelik is hy nie in sy hart meer naby God nie. Omdat hy uiteindelik te gehoor het, God sê ons moet hom met ons hele hart lief hê, om uiteindelik te eindig by 'n plek waar ons halfhartig of deelhartig aan hom bly klou, op een of ander manier, maar die ander deel van ons hart deel met een of ander afgod, is vir ons 'n verskriklike groot waarskuwing, dat dit maak nie saak wie hy is nie. Maak nie saak wat 'n wonderlike gawes jy van God gekry het nie. As jy nie versigtig is nie, as jy nie Salomo se raad van Spreuke 4 volg nie, dan kan ek en jy beland waar hy beland het. En ek dink hier is 'n verskriklike oproep om net te besef hoe versigtig moet ons wees met die goed wat in ons harte kan skeefloop. En geliefde, ek dink as ek en jy eerlik is met mekaar, dan sal ons vir mekaar kan sê, weet, daar is baie terrein in ons leven waar ons baie noukeurig oplet hoe ons leven, wat vir ons as die beginsels absoluut net vast is, ons wankel nie oor dit nie. Maar dan is daar terreine waar ons meer onnadenkend leef en dalk selfs slordig is met ons toewyding. En ek en jy kan eerlik wees en sê, ons weet hoe een mens baie keer in een dingetjie jou grense kan begin oorskry, net so bietjie, dan plaat het jou rukkie, en dan raak jy gewoon daan, en dan skuif jy daai grens nog 'n bietjie verder, en uiteindelik word goed wat vir jou voorheen afstootlik was, en onversoenbaar was saam met God, word vir jou alledaags deel van jou lewe. En dit is 'n ernstige waarskuwing wat ons hier uit sy eie lewe sien. As 'n mens dit eenvoudig kan verduidelik, as ek hierdie skematiese voorstelling kan maak, en dit is nie nou te sê, dit is noodwendig die alfa en omega nie, maar dit is maar een model wat ek gebruik. As een mens na hierdie driehoek kyk en het stel my en jou self voor, en dit sê, ons het een gees, ons het een siel en ons het een lichaam, en ons sou kan sê, wanneer ek ongered is, is daar waar die gees gedeeld is, is ek geestelik nog dood, en behoort nie aan God nie, en daarom is die heerser in hierdie mens wat ongered is, is ek self. So wat ook al hier in my sielste mensie gebeur, hoe ek voel, dit doen ek, want dis mos my reg. Wat ook al in my verstand mag opkom, die planne wat ek mag hê, ek volg hulle, want ek
ek weet mos wat ek tot in staat is, ek kan goeie planne maak, ek weet hoe werk goeders, of as my wil so is dat ek iets wil doen, dan doen ek het net eenvoudig. En dit is die situasie met iemand wat ongered is. Dit wat binnen sy hart aangaan, en dis waarteen Salomo waarsku, die pad van goddeloos is, dit wat ek binnenkant beleef, dit koester ek en uiteindelik leef ek dit. Met my lichaam praat ek dit, ek kyk na goed wat onbehoorlik is, ek gebruik my hande om oneerlike goed te doen, ek stap na plekke wat nie vir God aanvaarbaar is nie, en ek wandel op 'n manier wat nie vir God aanvaarbaar is nie. En dit is die pad wat Salomo ons waarsku wat 'n gevaarlike pad is, waar die koning ek self is, en ek laat alles geld soos ek wil. Maar wanneer 'n mens tot bekering kom, dan word 'n mens in jou gees wedergebore. En dit is alles werk van God wat hy in my doen. Ek laat toe, ek ontvang hierdie werk van die Heilige Gees, maar hy maak my 'n splinternuwe mens. So die ou dood, sy die ewige dood wat in my is, word vervang met die ewige lewe. En dan kom woon die Gees in my. En dan word ek 'n tempel van God. Ek is gemerk as sy eiendom. En die karakter van God word deur die Heilige Gees in my verteenwoordig. Daarom sou dit skematies beteken dat die kenmerk van die Heilige Gees, die vrug van die Gees as die wil van Galasiërs 5:22, dat dit dan na my sielsdimensie en my liggaamsdimensie na vore sal kom. Dit beteken, ek moet dus nou saam met die Heilige Gees gaan kyk wat in my emosies gebeur. En as daar emosies is soos woede, haat, bitterheid, onvergewensgesindheid, gewelddadigheid, afsydigheid, wat het ook al mag wees, liefdeloosheid, dan moet ek met daardie fyn onderskeiding van wat in my hart gaan aandag gee daarin en saam die Gees toelaat dat dit vernuwe word deur God. Of as ek in my verstand gaan en ek maak planne, moet ek daardie planne toets of dit die leiding en die wysheid van God is of is dit net my eie planne. En daarom moet ek elke ding wat ek oorweeg voor die toetsbank van die Heilige Gees bring. En dit is wat het is om met jou hart sinvol en doelgerig en fyn ondersoekend om te gaan, om het te bewaak, is om te sorg om alles wat in my sielsdimensie gebeur te toets, want uiteindelik gaan dit in my lichaam en dade na vore kom. So dit is die belangrikheid van waar een mens kan skeef gaan, soos met Salomo nou duidelik gebleik het, is wanneer ek in my emosies of my verstand nie meer wil onthou wat God gesê het nie, maar ek maak my eie planne, ek wil my eiland beveilig op my manier, en uiteindelik skep ek 'n groot probleem, dat ek uiteindelik saam met my vrouens, aan wie ek verknog geraak het, afgode begrawe het. So dit is wat in sy geval die krisis was. Wat ook al in my en jou situasie is, om ons emosies en ons verstand en ons wil te gaan ondersoek saam met die Gees, te gaan kyk, watter slegte emosies lê daar? Watter planne is in my kop wat nie in lyn is met God se nie? Dat ek daardie dinge sal laat deurdrink met die Gees se teenwoordigheid. Paulus sluit eintlik so mooi hierby aan in Efesiërs 5, as hy daar sê in vers 15, wees baie versigtig hoe julle lewe, nie soos onverstandige mense nie, maar soos verstandig is. Maak die beste gebruik van elke geleentheid, want ons lewe in 'n goddelose tyd. Moet daarom nie onverstandig optree nie, maar probeer te wete kom wat die Here wil dat julle moet doen. Dit is eintlik die geheim, dat as 'n mens baie versigtig kyk na wat in jou hart aangaan, ondersoekend is, om daar sensitief en ontvanklik te wees vir die Here se openbaring van wat sy wil vir my is, en dat ek dit dan moet gebruik om te gaan lewe. As ons dit net weer saamvat, daar's baie paaie wat ons kan loop, daar's baie keuses wat ons elke dag moet maak, maar vers 26 sê net soos hierdie woorde van Paulus in Spreuke 4 sê, ons moet mooi nadink, ons moet versigtig oorweeg, dis soos op 'n skaal weeg, is dit wat ek nou dink, is dit wat ek voel en wat ek wil doen, is dit God se emosies, is dit die Gees se wil wat in my is, ek moet daardie baie, baie noukeurige weegskaal proses gaan doen, ek moet gaan toets en ondersoek, en dan die keuse maak. Die tekst sê baie duidelik in
Spreuke 4, dat ons moet nie links of rechts afwyk nie. Dan mag baie goed wees wat langs die pad ons aandag kan aftrek. Swaar krytye miskien soos waar nie nou is, kan jou kwaad maak. Die politieke onreg in ons land, die vermorsing van geld, wat ook al, jy kan so woedend word en op daardie goed begin fokus dat het jou wegtrek, net soos wat Salomo se aandag weggetrek is van die een groot passie wat in ons lewe moet wees, en dit is om God lief te hê, dat hy die hoofprioriteit en passie van ons lewe is. Daarom roep hierdie teks ons op om gefokus te wees op God en net daardie pad te bewandel. Ons sal verstaan dat ons dus nie kan kyk na voorbeelde rondom ons noodwendig nie. Ek moet weet wie ek in God is. Ek moet saam met die Heilige Gees sien dat my hart geestelik gesond is, dat God daarin lewe, want die manier wat ek dan prakties gaan lewe in my dade sal dit toon. En ek moet nie skugter wees of terugsteier omdat my lewe dan anders lyk nie. Ek moet nie toelaat dat ander my beïnvloed of besmet nie. Ek moet hierdie een sekere vaste pad bly loop. Dit beteken inderdaad, soos vers 27 ook sê, dat my oog gerig sal wees op God, dat ek net my koers sal afbaken en daarop sal bly, dat ek vorentoe sal kyk net op God en op hom sal fokus. Geliefdes, uiteindelik laat hierdie tekse mens besef, die drie enige God, die absoluut heilige, wonderbaarlike God, het ons lichaam, siel en gees vir ons gegee. En omdat het sy geskenk is en hy in ons woon, verwag God dat ons verantwoordelike rentmeesters sal wees wat omsien na sy tempel. En daarom is hierdie tekst so belangrik en bevestig uiteindelik wat Sokrates, wat nie Christen was, gesê het, as 'n mens nie jou lewe ondersoek nie, as jy net bestaan, is dit nie die moeite werd om te lewe nie, want dan is jy op 'n donker pad waar jy dikwels gaan val en nie eers weet wat dit is wat jou laat struikel nie. 'N mens kan dus vanoggend net vir jouself 'n paar vrae bly vra. As ek aangaan op die trant wat ek tans doen in terme sê maar van my stilte tyd, my tyd wat ek afsonder om met God te wees, wat gaan die uiteinde van hierdie pad wees? Want jy sal self weet, as jy nalatig en roekloos leef en slordig is en nie tyd maak vir jou tyd vir jou verhouding met God nie, uiteindelik gaan jy eindig waar Salomo geëindig het. Maar wanneer jy daardie tyd as 'n prioriteit het en in die lieflike teenwoordigheid van God verkeer en deur sy gees en sy woord gebou word, weet jy, dit gaan 'n sinvolle pad wees waar jy al helderder skyn soos die son tot op sy helderste skyn. Ons kan vra oor ons verhoudings, as jy aanhou leef en die gesindheid het wat jy nou het teenoor, sê maar jou eggenoot, of jou kinders of ander familie, waar gaan dit eindig? Is daar goed wat jy moet ontdek saam met God waarin jy moet gaan werk, wat jy moet regstel? Is daar die mooi dinge van die geestelike karakter wat jy moet vestig, waarop jy kan kies om te fokus? Sy liefde, sy vrede, sy geduld. Ja, daar's mooi dinge wat God in ons lewens kan inbring. So kan ons aangaan, as ek voortgaan met my lewe, met my finansies, of met my gedagtes oor die politiek, of my benoudheid oor my finansies, of wat dit ook al mag wees. Wat gaan die uiteinde van daardie pad wees? Daarom dwing dit ons om na ons harte te gaan kyk, en te besef, ja, ons moet 'n keuse maak. As ons God geskenkte mense is, dan moet ons met die geskenk wat God ons gegee het, saam met hom soos verantwoordelike, gewillige, toegewyde rentmeesters leef. Noukeurig omsien wat in my hart aangaan, want ek weet, dit gaan my lewe op 'n sekere plek laat uitkom. En sekerlik wil ons in die glansrykheid saam met God eindig, in hierdie intieme liefdesverbondsverhouding. Amen. Kom ons bid saam met mekaar, geliefdes. Here, dankie dat U ons deur die woord net opnuut weer laat ontdek. Dat ons weet in ons hart, Here, is U die hoofprioriteit. U, die heilige en lieflike God, is die passie van ons lewe. En dankie dat ons opnuut vanoggend
net weer een tyd kan spandeer in die teenwoordigheid en saam met die Gees ons harte deursoek en met toegewydheid en oorgawe noukeurig gaan nasien wat alles in my binneste lewe. Watter tipe gedagtes, emosies, watter besluite, watter planne, ja wat lê in my? En Gees van God, ek glo dat elkeen van ons wat hier saam bid vanoggend die hartlike begeerte het om heelhartig, doelgerig, net op U gefokus te wees. Om dit wat U in ons harte lewend wil maak, met al die lieflikheid van die Koninkryk, dat ons dit wil hê in ons binneste. Dankie dat ons mekaar kan bid, Here, vir dit waarteen ons versigtig moet wees, dit wat ons moet vermy, dit wat ons moet aflê, dit waarin ons moet groei. Dankie, Here, dat ons weet, omdat die Gees in ons werk en ons harte ondersoek word, dat ons lewens hierdie week sal wees, soos 'n sonstraaltjie wat opgekom het, maar groter en helderder en sterker word, en uiteindelik die volle glansrykheid van God uitstraal. So wil ons 'n seën wees vir U in die Koninkryk hierdie week, Here. Amen.